Nou ja, toe dis tyd vir ons sportgebeure en ek weet daar is 'n heerlike naweek wat voorlê. My ons goeie vriend Arnold Geerts is hier en Arnold is nou al besig om sportkommentaar te lewer van 1984 af. Ja, kan jy dit glo? En in hierdie 41 jaar, wat se een het vir jou uitgestaan? Watter 3 het vir jou uitgestaan? Nee, ek sal net vir jou editjie vinnig gee. Die 1992 Barcelona Olimpiese spele. Snaaks vroeër hierdie week het 'n liewe pel vir my 'n foto gestuur van my in die stadion in 1992. Met lang hare en 'n snor. Nee, die haartjies is so gekwaf, hy staan so, man, daar was meer hare as wat daar breins was. En dit is nog steeds die geval, maar nou ja, dit is so dit is, sonder twyfel. Toe ons uiteindelik uitstap. En toe ek en Martin Lak het gesit en kommentaar lewer in die ateljee en ons het nie verwag Suid-Afrika gaan derde uitkom nie. Afrique du Sud, van dit werk volgens die Franse. Die volgende week toe ek en Martin hande aan vashou onder die lesenaar om nie snot en trane te huil nie. Dit was 'n wonderlike oomblik. Ek sal dit nooit vergeet. Ras, but we've been doing this for 25 years. Ons is kort op saak. Ja nee, julle vang op. As ek 2 jaar siek is, dan is julle by my. En ek praat nie eens van geestelik nie. Baie opwindende sport naweek wat voorlê. Arnold, hoe gaan jy slaap? Ek weet nie. Ek gaan nie slaap in die Ryder beker wat aan die gang is nie. Dis verseker, maar kom ons begin by die Springbokke want heel duidelik met hulle Castle Lager rugby kampioenskap titel wat hulle wil probeer behou. Hulle sal die lok van 'n bonuspunt teen 'n baie gevaarlike Argentynse span vereers sou wou vergeet en dis nie ek wat so sê nie, dis die baas wat so sê. Met al 4 spanne wat steeds in is met 'n gelyke kans in die laaste 2 naweke van die kompetisie om die titel te wen, weet die Bokke dat hulle soveel punte as moontlik in hierdie volgende 2 wedstryde teen Los Pumas nodig het en net so terloops is verlede jaar teen die Pumas in Bombela, pragtige 3-deur fasie en dit was net die begin. Maar hulle is versigtig vir die span want hierdie seisoen het hulle al reeds, dis nou die Pumas teen die All Blacks Australië en die Britse en Ierse leeu's geseëvier. So hulle weet hoe, hulle verstaan hoe. Afrigter Rassie Erasmus glo die situasie sal homself organies uitsorteer, maar die eerste stap is om die oorwinning tuis te beklink sodat hulle volgende naweek op Twickenham, hulle speel op Twickenham net so terloops, gaan probeer om die laaste wedstryd te wen en dan so die titel te verdedig. Rassie het gesê ja, ek dink ons moet versigtig wees oor die bonuspunt. Ek dink 2 jaar gelede het ons en ek onthou toe Australië en Nieu-Seeland moes klop, hulle moes net die bal uitskop. En toe het hulle te lank geneem om die bal uit te skop. As hulle daardie wedstryd gewen het, moes ons net Argentinië geklop het om die rugby kampioenskap te wen, het Erasmus verduidelik. So, interessante tye wat voorlê. Wat speel hulle Saterdag? 5:00, net na 5. Ek dink dis middag weer. Dan weer plaaslik. Ja, nee, gelukkig. En dan bly ons by rugby want glo dit of nie, dis alweer Vodacom Verenigde Rugby Kampioenskap tyd. Kan jy dit glo? So, net vir die mense wat nie heel duidelik is hoe dit werk nie. Dit was voorheen die Keltiese Liga, toe die Pro 12 en toe die Suid-Afrikaanse spanne bykom, 2 spanne teen die einde van die Super Rugby era, het dit die Pro 14 genoem en toe kom COVID en die SA Rugby se skeiding van paai met Nieu-Seeland en Australië om deel te neem aan 'n nuwe interkontinentale en kruishalfrond kompetisie bekend as die VRK. En daar's heel duidelik van die grootste name in die sport wat hieraan deelneem. Spanne is in dieselfde konferensie speel mekaar tuis en weg en daar's 1 kruiskonferensiewedstryd teen elkeen van die ander spanne om 'n 18 wedstryd liga fase te maak. Die eindstryd reeks bestaan uit 'n kwart eindronde, half eindstryd en dan natuurlik die eindstryd. En daar's 4 SA spanne in SA konferensies soos ons almal behoort te weet. Heersende kampioene is Leinster, die 23 kampioene Munster en Ulster en Connaught en 4 in die Wallis konferensie Cardiff, die Dragons, die Scarlets en die Ospreys. So Saterdag die Bulls teen die Vodacom Bulls teen die Ospreys. By Loftus. Ja. En natuurlik die groot ding is hoeveel van 'n verskil gaan dit maak dat die Bokke nie daar is vir 'n begin nie, want onthou baie van die oorseese spanne gaan hulle internasionale spelers hê oor die algemeen. En daarbey saam wat se verskil gaan dit maak? Ons is terug by die Currie-beker wanneer die Bokke weer terug is in die spanne en wat se verskil gaan dit maak aan hoe afrigters moet kies? Gaan daar ouens wees soos Eben Etzebeth byvoorbeeld vir die Sharks? Sal hy onmiddellik weer kan speel? Sal hy reg wees om te kan speel? Gaan hy tyd nodig hê om te kan rus? Want ek weet dis 'n lyf wat rus nodig het en dis maar net een van hulle. Ja, hulle moet strategies wees, ja, verseker. Heeltyd. En dan natuurlik die Springbokke onder Rassie Erasmus en die ouens wat die assessering daarvan doen, weet, hulle kyk na 'n ou se lyf, hulle kan sien of hy en dis nie net kyk so nie, daar's wetenskaplike maniere om agter te kom of 'n man rus nodig het of al dan nie. En dan is dit nie die fisiese nie. Wat van die geestelike? Want ek kan nie vir een oomblik glo dat die Bokke nie weet
hoe hard dit op hulle lywe is nie, maar ook hulle koppe. Ja. Ek dink jy moet so hard werk aan jou geestelike insetting. Ja, So. absoluut. En dan een van jou gunsteling Oh boy, Ryder Cup. sporte, jou gunsteling toernooie, Ryder Cup, Arnold stap is man hier in so. chomping at the bit. Ek sal met wakker bly tot Ja, nee, kyk. die Ryderbeker het werklik waar 'n manier om 24 golfspelers wat 51 weke lank net op hulle eie spel konsentreer Ja. te smee in 2 spanne. En dan begin jy agterkom wie dit regtig goed kan doen en wie al dan nie, want stel jou voor, jy speel nooit in 'n span nie. Dis nie soos rugby waar jy weet I've got your back. Pieter, as ek jou slotmaat is of ek sakkie langs jou in die skrim, I've got your back. Maar hier vir 51 weke van die jaar is dit net jy. Nou ewe skielik speel jy saam met 11 ander ouens en jy moet omgee vir hom en jy moet lief wees vir hom en jy moet vir hom uitkyk en al daai ander dinge. So Scottie Scheffler, hier's interessant, een beskou homself as net een van die 12 Amerikaners op gelyke voet en belangrikheid met die res van die VSA span. In sy gedagtes is wat hy doen net so impakvol as wat 'n JJ Spawn, Ben Griffin, Xander Schauffele of Justin Thomas doen. Dit maak nie saak wat hy voorheen in golf gedoen het nie en dit maak nie saak wat van hier af kom nie. Sy wedstryde by Bethpage Black hierdie week tel elk net vir 1 punt. Dis dit. Ja. So ek dink jy is op 'n baie interessante situasie wat dit aanbetref. Scheffler is die VSA span se superster. Wat hy sê en wat hy doen dra gewig, veral omdat hy homself met 'n aansienlike marge as die beste golfspeler ter wêreld bewys het. Enigiets minder as 'n wenrekord sal waarskynlik soos 'n teleurstelling voel, maar hier's die interessante ding. Sedert 1999 het die topspeler in die Ryderbeker en in die wêreld slegs 38% van hulle wedstryde gewen. Dit werk uit op 'n 21-28-7 syfer. Weereens, ons praat van druk. Ja. Jy praat van daai massiewe druk en hierdie is anders. Ewe skielik speel jy nie vir die vet deel van die setback nie, as die druk aan is, want dis beurtspel en dis puitjiespel, moet jy reguit vlag toe. Maak nou nie saak wat daar tussenin of agterom is nie, dis vlag toe. En dis hoekom dit so ongelooflik is. Die golf is asemrowend. Jy sien beter golf as wat jy die hele jaar, intendeel, die hele 2 jaar kan sien. Nee, dis amazing. Hier was 'n interessante ding, wat iemand vir my gesê het. Sal dit nie beter wees om die rugby kampioenskap elke 2de jaar te hê soos die Ryderbeker, sodat dit meer eksklusief word nie? Dis net so vinnige stywer in die armbeers om oor te dink. Ek hoop al die borge en organiseerders het geluister. Dit klink vir my na 'n plan. Wat 'n lekker naweek om na uit te sien, Arnold. Ek hoop jy geniet dit en ons check weer maandag met jou in. Kan nie wag nie. Ja. So gepraat van sport, hoe klink golf vir 'n goeie doel? Bly net waar jy is, want net hierna vind ons meer uit oor Golfing for Teddy. Daai gaan lekker. Pieter, dit gaan lekker wees, né? Ek sien so uit. Hier gaan ons.